Goeiemôre mense. Vandag het ons 'n kranige visservrou hier by ons. Ek stel graag vir julle voor Leandri Jacobs. Hierdie meisiekind kan visvang. Julle luister, ek dink nie julle verstaan nie as ek sê visvang. Sy is uitgenooi om SA's te gaan vang. En wat 'n prestasie is dit nie. Leandri, wil jy vir ons net so bietjie meer vertel van jou? Wat se skool is jy in? Hoe oud is jy? Daai tipe van dinge asseblief. Welkom. Ek is Leandri Jacobs, ek is in Tomnodé. Ek is 16 jaar oud en my groot liefde is vir visvang maar. Ja. So 16 jaar oud, SA's. Kerels, luister, sy mag visvang. Van ons kant af het ons dan net so 'n paar vragies wat ons vir Leandri wil vra. Alright. Kom ons begin sommer met: Waar het jou groot liefde vir visvang begin? Ek sal sê my groot liefde vir visvang het begin daar op die plot daar by ons. Waar my grond dan maak van kleins af begin vang het. Okay. So ek sal sê dat het daar begin waar ek lief geraak het vir visvang. En wat se vis het jy gevang dan? Kurpers, kap, baber, O, julle alles daar in die dam. Ja. Julle bass ook. Nee. Dis amper seker om my nooi. Okay, en dan is dit jou eerste jaar wat jy gaan SA's hengel? Ja. Eerste jaar. Okay. En sê vir my, is jy 'n bietjie opgewonde? Ja, oom. Opgewonde, benoud, stres. Ja, maar jy kan mos visvang, so jy hoef mos nie te stres nie. Ja, oom. Alright. En dan van watter ouderdom af vang jy al vis? Andri? Oom, ek dink hier daar's regtig 'n ouderdom nie. Ek vang al vis van wat ek kan onthou. Van kleins af. Okay, so baie vroeë ouderdom begin. Ja. Sy is ook gebore met 'n visstok in die hand. Alright. Wat is die grootste vis wat jy al gevang het en wat het hy geweeg? Oom, daar's drie verskillend. So karp het ek gevang by die Nyl 6.9. Baber het ek gevang ook by die Nyl op die plaas, die rivier loop ons daar. Het ek 6 7 punt iets gevang en dan my kurper het ek by die Nyl net nou die dag gevang 5. Nee, 2.5. 2.5. Oh wow. Okay. Nou, dis 'n lekker dik kurper daai. Okay. Dis nou al die kompetisies wat jy nog gevang het. Wat se kompetisie was vir jou die lekkerste gewees? Maar ek sal sê my eerste skoolliga. Dit was vir my 'n uitdaging geweest, want dit was mos die eerste keer. Okay, en waar was dit, ook by die Nyl gewees? Okay. En hoekom sê jy was dit vir jou die lekkerste kompetisie gewees? Want dit was die eerste keer dat ek dit aangepas het en gekyk het of dit gaan werk of niks en toe kom ek agter dis werk actually, dit is lekker. Dis lekker en jy geniet dit. Okay, nee, dis goed. Okay. Kom ons wat. Wat is jou grootste doelwit wat jy wil bereik met visvang? Ek sal sê my grootste doelwit is om SA's te gaan doen en soos Tommy DF teenwoordig by die SA's en goed. En dan Dan seker natuurlik jou SA klere te kry ook. Ja, dit is een Ek van kan hulle. net dink. Dit is iets wat ek ook nog eers bereik het nie. Ek sou ook like om dit te gaan doen. Dink ek moet dalk saam gaan. Weet ek mag nie saam visvang nie, maar net kyk. Dis reg, oom. Okay. Wie is jou held en hoekom? Oom, ek sal sê my pa is my held. Van alles af het hy my geleer om die beste te wees, om die beste van myself te doen en nooit bang te wees om iets te doen of terug te kyk op myself omdat ek nie iets reg gedoen het nie. Okay. Ja, dit is awesome. Dit is baie awesome. Dit is baie bevoorreg om jou pa te hê as 'n held in jou lewe. Wys jou net weer eens betrokkenheid wat hy het in jou lewe. Dis awesome. Alright, ek dink daai is ons vragies vir vandag. En dan, alright mense, ek wil vra of ons asseblief dit vir Leandri kan moontlik maak sodat sy by haar SA's kan uitkom. Ons weet almal, dit is al die mense wat al voorheen van SA's vang het en so aan, dit kos 'n klompie geld om daar uit te kom. En ek meen vir 'n meisiekind van 16 jaar oud om uitgenooi SA's toe te word is 'n groot prestasie en ons wil definitief nie hê sy moet dit misloop nie. So wat ons wil doen van ons kant af Ons wil vra as daar enige sponsorships is wat kan help dat ons bietjie finansies insamel. Ek sal hulle banking details op die video vir julle sit waar julle kan inbetaal. Enigiets wat julle het, enige amount wat julle het om by te dra sodat ons kostes vir hulle bietjie minder kan maak om haar by SA's uit te kry. Dit kos regtig 'n klompie geld, julle, so hulle kyk omtrent na omtrent seker tussen 10 en 15 000 rand wat moet ingesamel word om hulle te cover, want hulle travel al die pad van Polokwane af. So eerstens die fuel kostes, die tolhekke, dan moet daar voere gekoop word. Haar SA klere moet gekoop word. Daar's baie dinge, daar's baie kostes aangaande die ding. So ons wil vra of daar asseblief enigiemand is wat kan sponsor. As julle nie kan sponsor nie of julle het niks om te gee nie, maak ook nie saak nie. Share asseblief die video. Deel dit met die mense, comment op die video sodat ons meer views kan kry. Laat ons in kontak kan kom met iemand wat dalk kan help met die sponsorship, asseblief, julle. Ons sal dit baie waardeer. En dan van Blessed Adventures se kant af gaan ons vir haar vir Blessed Adventures hoedjie gee. Daar is ons daai ene. Ons het vir haar Blessed Adventures koppie. So ene, Blessed Adventures kouse. En dan ook vir 'n Blessed Adventures visvanghemp met haar naam agterop. Alright, Leandie, daai is alles joune wat ons vir jou gaan gee. En deel van ons sponsorship wat ons van ons kant af gaan doen, gaan ons die winkel vir haar oopmaak dat wat sy ook al nodig het vir haar SA's, kan sy kom haal uit die winkel uit sonder enige kostes. En dan ja, dan wil ons asseblief net die gemeenskap vra, share die video of as julle kan help, die banking details sal nou opkom. Stuur iets wat julle kan stuur. Ons sal dit waardeer dat ons hierdie meisie kan help haar droom bewaarheid by SA's. Dankie julle, Leandri, dankie vir jou tyd. Dankie dat jy by ons kom kuier het vandag. En ja, dankie julle.